'N Baie interessante verwysing kry ons in 1 Timoteus 5 vers 4, waar daar gepraat word dat familie onderling aan mekaar goed moet doen. Met ander woorde, dat daar ook teenprestasie sal wees in familieverband. Hy sê in 1 Timoteus 5 vers 4: "Maar as 'n weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereers hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie na te kom en so hulle ouers en grootouers iets te vergoed. Dit is volgens die wil van God." Nou, dis baie interessant dat dit volgens die wil van God belangrik is en nie net as doodgewone medeverantwoordelikheid wat eintlik baie maklik behoort te gebeur. Maar die interessante ding is dat daar verwag word dat ons aan mekaar in die familieverband goed moet doen. Met ander woorde, ons het eers familie waaraan ons aandag behoort te gee. En dan is dit ook interessant om te weet dat die wette in Suid-Afrika eintlik verplig dat daar hulp aan kinders en ook aan ouers ingevolge die gemeenregtelike onderhoudsplig gegee moet word. En dit word afgedwing deur 'n wet, die Onderhoudswet nommer 99 van 1998. Hier gaan dit dan oor meer as die wil van God. En as jy dan nie tevrede is om te doen volgens die wil van God nie, is daar 'n wet wat jou verplig om dit te doen. En dit is so jammer dat dit eintlik vandag wel gebeur, dat iemand deur 'n landswet verplig word om aan mekaar goed te doen. En eintlik behoort dit anders te wees. Ons behoort doodgewoon genoeg vir mekaar om te gee, om toe te sien dat niemand, en dan veral nie in die familie, swaar kry en sukkel nie, terwyl ander van ons daardie persoon wel van hulp kan wees. Daar is baie maniere. Ons weet, ons praat maklik van geld, maar dit gaan ook op ander maniere. Bloot menslikerwys behoort ons vir mekaar om te gee. Miskien doen ons dit. Dalk het min van ons wat na hierdie boodskapie luister die probleem en doen ons dit so maklik. Maar kom ons kyk maar goed na mekaar en loop mooi.